Jesus vertel van een man wat twee seuns het. Op een dag sê die jongste seun aan zijn pa, geef mij mijn erfporsie. Nou in Jesus' tijd het het daarop neergekomen dat hier die jongste seun eigenlijk voor zijn pa sê, pa, ik wens eigenlijk jij is dood, ik zoek niet jou geld. In een mediterrane context is dit ondenkbaar. Dit is die meest schokkende ding wat iemand in daar die tijd kon doen. Dit is so schandelijk dat niemand daarover eerst zou wou praten. Vreemd genoeg, laat die pa dit wel toe. So bietjie as achtergrond. Die erfporsie in Jesus' tijd is verdeeld onder al die kinders. Maar de dubbele portie is gegee aan die oudste seun. Per implicatie zou dit in hierdie geval beteken dat die ander erfgename op een later stadium nog heel wat minder zou erf van wie hierdie jongste seun se selfsugtige optrede. Dan tref die jongste seun die laagste punt in sy lewe. En hy besef dat die lewe wat hy het eintlik slechter is selfs as die van die diensknegte wat by sy pa is. Hy besluit om terug te gaan huis toe. Hy is stikkend en desperaat. En soos wat hy op pad terug is, begin die jongste seun sy toespraak vir homself opsê. Ek is nie waardig om my pa se kind te wees nie, en ek is selfs bereid om 'n slaaf daar by pa te wees. Ons allemaal het 'n stem, 'n story wat in ons koppe weer klink, 'n stem wat vir ons vertel van ons eie waarde. Ek is 'n verloorder, onbelangrik. Ek is nie slim genoeg nie, nie mooi genoeg nie, nie maar genoeg nie, nie goed genoeg nie. Daar is altijd iemand anders wat beter as ek is, wat beter as ek glo en leef, bid en werk. Een story wat ons onszelf en wat die wereld ons vertel van hoe onwaardig ons is. Die seun kom by die huis aan. En voordat hy selfs by sy toespraak kan uitkom, kom die pa hom tegemoet gehardloop. Hy trek hom 'n kleed aan. Een teken van kindskap. Die pa roep uit, my kind was dood, maar hy lewe weer, verlore maar hy is gevind. Hierdie seun is my kind. Die pa het 'n verskillende story oor hom as wat hierdie seun in sy eie kop en in sy hart homself probeer vertel het. Die jongste seun het nou 'n keuse. Wat weergawe van die story oor sy lewe en oor sy identiteit sal hy nou vertrou? Sy story of sy pa se story oor sy lewe? Slaaf of kind? Hou hy vas aan ek is nie werd om 'n kind genoem te word nie? Of hierdie is my seun, kom ons vier fees. Die oudste seun sien al die dinge wat aan die gebeur is. En hy is goed omgekrap, met goeie rede. Nou sien ons uiteindelik sy eie bitterheid wat in sy hart geleef het. Hy kom na sy pa toe en hy vra vir sy pa, pa, wat doen jy nou hier? En hy begin sy eie saak te beredeneer. Hy sê, ek was altyd hier by pa, altyd getrou, ek het my bes gedoen, en pa het nie eens vir my 'n bokkie gegee om te slag nie. Hierdie ander seun van die pa het net alles weggegooi, het alles opgemors. En ek het my hele lewe lank vir pa gewerk. Ek is pa se seun omdat. Hoor jy? Ook hy het 'n story oor sy lewe gehad. Waar die jongste broer sy story was dat hy nie waardig genoeg was nie, nie goed genoeg is nie, het hierdie ouer broer 'n storie wat eintlik so klink. Omdat ek volgens die reëls gespeel het, al hierdie jare, omdat ek altyd toegewyd was, die harde myle gedoen het, daarom is ek pa se seun. Ons ken mos hierdie storie, ook vandag nog. Ek was die goeie kind gewees, ek het kerk toe gegaan, ek het my Bybel gelees, ek het deur die moeilike tye probeer glo, ek het ook probeer om altyd die regte en die goeie ding te doen in die lewe. Dit moet ten minste tog vir iets tel. Sy story is min of meer so.
ek is waardig van wie al die goeie dinge wat ek nog altyd gedoen het. Maar die pa vertel ook een verskillende story, een ander story oor sy lewe. Al daardie jare wat jy by my was, het jy reeds my aanvaarding gehad. Jy het eintlik reeds jou erfporsie die heeltyd gehad. Jy is altyd by my en alles wat ek het, is joune. Dit is die pa se weergawe oor sy lewe, dat al die goeie dinge wat die oudste seun gedoen het, nie die pa oortuig het van sy kindskap nie. Hy was sy pa se kind van die begin af. Dit is nie iets wat hy kon verdien nie. In die verhaal wat Jesus hier vertel, is die vaderkarakter niemand anders as God self nie. En die woorde in die vader se mond, namelijk, jy is altyd by my en alles wat ek het is joune. Dit is die woorde wat Jesus in God se mond plaas. Jy is altyd by my en alles wat ek het is joune. Hierdie woorde is 'n goeie beginpunt vir geloof. Oor wie ons is en hoe ons God verstaan en ook hoe ons na onsself kyk. Jy is altyd by my en alles wat ek het is joune. Jy is altyd by my en alles wat ek het is joune. Elke kind het sy eie weergawe van sy lewensverhaal gehad. Maar die pa het 'n ander storie oor hulle lewe gehad. Hy konfronteer hulle dan nou met hulle eie onderskeie verhale. Watter verhaal oor jou lewe gaan jy kies? God se weergawe of jou eie? Baie gelowiges sit met hierdie worsteling. Die manier hoe geloof van hulle verduidelik is, is in terme van iets wat jy moet doen, iets wat jy moet juist terug doen om met jou eie te maak. Iets wat jy nou moet gaan kry. God stuur Jesus om aan die kruis te sterf, ons sonde word vir ons betaal, en hier is die volgende dinge wat jy moet gaan doen, en dan sal God hierdie verlossing jou eie maak. Hy sal dit dan nou vir jou kom gee. En so sit baie gelowiges dan met hierdie vraag, het ek ooit genoeg gedoen? Het ek hierdie week hard genoeg gewerk? Glo ek hard genoeg? Was ek aanvaarbaar gewees vir die Here? Het ek genoeg gebid? Sê nou maar net. Wat Jesus hier doen is om 'n storie te vertel oor hoe God na ons kyk. Kan jy vertrou dat hierdie storie waar is vir jou? Wie se storie sal jy vertrou oor jou lewe en oor jou identiteit, oor wie jy eintlik is? Die evangelie is die herinnering oor wie jy in God se oë is. Dit is 'n uitroep oor wie jy werklik is, oor jou ware identiteit en jou waarde as 'n kind van God. Ons is klaar kinders van God. Ons is klaar heiliges. En hierdie wete bepaal hoe jy dan lewe en wat jy glo. As jy glo dat hierdie wêreld 'n koue en alleen plek is, dan gaan leef jy ook soos iemand wat in hierdie koue plek leef. Maar as jy weet dat jy 'n kind van God is en dat jou identiteit en jou waarde deur God bepaal word, dan gaan leef jy soos iemand wat uit genade leef. Soos iemand wat genade verder uitdeel. Dink aan al die Walt Disney stories waar iemand aan die einde ontdek dat hulle eintlik 'n prins of 'n prinses was en hoe die res van die verhaal dan uitspeel oor hoe hulle hierdie ware identiteit van hulle omhels en sy of haar prinskap of prinsenskap begin uitleef. Kan jy vertrou dat hierdie die storie is wat waar is vir jou?
kan jy vertrou dat die evangelie goeie nuus is vir jou. Dit is hoekom dit immers goeie nuus is. Jy moet jou eie story, die ouwe, laat vaar en die nieuwe story wat God vir jou gee, omhels in jou leven. As jy jouself die hele tyd kastei oor wat jy nie reg kry nie, oor hoe jy dit nie maak in die leven nie, dan word geloof vir jou angst. Kies dan een leven van vrees of vertrouw sy goeie nuus wat uitgeroep word oor jou leven. God sê vir jou, jy is altyd by my en alles wat ek het, is jou nie. Die doop vertel juist vir ons wie ons is. Die doop roep uit, hier is jou ware identiteit. God roep deur die doop uit, my kind. Mag jy sien hoe 'n vader jou tegemoet hardloop. Mag jy beleef hoe die mantel van jou vader om jou gegooi word. Mag jy ervaar hoe jy as kind welkom by God is, net soos jy is. Mag dit jou vul met genade en vrede. Kom ons gaan dink 'n bietjie aan die volgende vraag in ons lewe. Met watter bagasie, watter stories in jou lewe sit jy, waarvan jy dalk ontslaan moet raak, wat jy jouself wys gemaak het? Gaan 'n bietjie vir 'n slag en neem 'n papier, gaan luister. Wat is dit wat ek in my lewe moet hanteer? Dinge wat ek dalk op my kinders gaan projekteer. Die doop wil ons juist herinner wat God se story is. Gaan dink oor wat ons van ontslaan moet raak om hierdie nuwe story op te neem. Dan die tweede vraag. Hoe lyk my voorbeeld wat ek oordra na my kinders toe? Wanneer ek vir hulle iets wys van God se hart. Hoe het ek in hierdie week met my kind gepraat? Al is my kind ook selfs klein, al is dit net 'n babietjie. Wat is die voorbeeld wat ek vir hulle wys? Hoe wys ek vir hulle God se hart?